LPM, we are equality. We speak equality and we will bring equality to Namibia. Dames en heren, dat is voor mij een groot voorrecht om vandaag met u een woord of twee te deel. Eerstens, baie van ons mense in die wit gemeenskap het die vraag, is ons veilig as LPM die regering op die plaaslike en streeks owerheidsvlak kry? Tweedens, sal hulle nie ons gronde afvat wat ons vir jare voor hard gewerk het nie? En derdens, wat is die beleid van LPM rondom die kwestie van die wit gemeenskap en die toekoms van die wit kind in hierdie land? En hierdie is belangrike vrae. Dit is geregverdig, want ons geskiedenis is een waar ons mekaar seer gemaak het. En daarom voel ons as LPM om hierdie kwestie aan te spreek. Eerstens, die grondkwestie waarvoor ons as 'n kernpunt van die politieke oogpunt af die party begin het, is nie daarop gemik om die wit gemeenskap die vyand te maak nie. Inteendeel, ons voel dat die grondkwestie vir ons as 'n land, wit en swart, meer na aan by mekaar kan hou, sodat ons tesame hierdie kwestie kan oplos. Ek was adjunkt minister van grondsake, en ek kan vir julle sê, die wit gemeenskap verkoop regtig waar die grond aan die regering. Ons kwestie wat ons alreeds met die regering op verskeie kere opgeneem het, is die verdeling van grond na die regering hierdie grond bekom het. En dat die mense wat die gronde verloor het, regtig nie die gronde terugkry nie. Tweedens, is dit so dat na die mense op die gronde geplaas word, daar nie genoeg hulp gegee word, finansiering of tegniese hulp, om diegene wat die grond verkry het, te help om hulle lewens te verander. En so daarom is ons grondbeleid nie daarop gemik om 'n Zimbabwe-type benadering rondom grondhervorming aan die dag te lê nie. Ons het gesien dat die Zimbabwe-benadering glad nie gewerk het nie. Ons sien nie dat ons ook die Zimbabwe-manier of selfs die Suid-Afrikaanse manier moet volg om gronde af te vat sonder om mense te betaal nie. Inteendeel, ons is nie daarop uit om gronde af te vat nie. Daar is 'n grondwetlike manier waar die regering gronde koop van mense wat hierdie gronde wil verkoop en dat daardie proses regverdig gedoen moet word met die nodige deursigtigheid. So moenie bekommerd wees nie. Die grondkwessie wat ons ook staar as 'n literlike kwessie van menseregte is die dorpsgronde. Baie van ons gemeenskappe in groot stede en dorpe sit sonder grond, sukkel met behuising en bly in armoede wat onaanvaarbaar is. Daarom sê ons, wit en swart, kom ons staan saam om die grondkwessie in stedelike areas aan te spreek. Kom ons staan saam om die grondkwessie op die platteland aan te spreek op 'n grondwetlike manier wat almal tog 'n plekkie onder die son kan verseker. Wat belangrik is, is dat ons glad nie die wit gemeenskap as die vyand sien nie. Ons sien vennote, broeders en susters, waarmee ons die land moet bou en die toekoms moet verbeter. Daar is plek, en dit is reg so dat daar plek moet wees vir die wit kind. Ons sien nie 'n toekoms dat wit mense weggejaag moet word nie. Ons is familie. Ons is een landsburgers. Ons is nie hier om mense seer te maak en terug te kyk na 'n verlede waar dinge verkeerd geloop het nie. Ons moet saam staan. Die dinge wat ons moet voor saam staan is groot, belangrik en die tyd is nou om na aan mekaar te beweeg. Korrupsie in die regering, swak dienslewering, nepotisme, sowel as die totale vervalling van wat dit beteken om 'n burger te wees, waar daar gekyk word na jou etnisiteit en na jou ras,
voordat jy die dienst wat jy bekom moet kry. Dit is tyd dat ons besef dat die dinge wat vir ons na aan moet laat beweeg belangriker is en groter is as die goedjies wat vir ons uitmekaar het hou. Die toekoms van ons kinders, wit of swart, is toch vir ons van belang. Die liefde vir die land, dit is toch vir ons allemaal belangrik. Een regering wat vir ons allemaal dien, dit is toch vir ons allemaal belangrik. Opregtheid en integriteit van leiers wat verkies is, dit is toch vir ons allemaal belangrik. En daarom, soos ons rondbeweeg, is ons vreselik dankbaar vir die tale wit mense, landsburgers, wat elke dag aansluit by LPM, as deel van die proces om hier die land reg te ruk en om onze land sy toekomst te verseker deur saam te staan. Besigheidsmense in Walvisbaai, in Swakopmund en dwars oor die land, kry swaar. Hulle is onder verdrukking. Een maand en een half gelede het ons ook in die parlement juist gepraat oor die kwestie van die neef beleid wat hierdie Swapo regering weer in die parlement wil bring. Hierdie neef beleid waar hulle die besigheid van wit mense wil afvat, is iets wat ons totaal nie aanvaar nie. Ons het gesê dat die ryk swart mense in die regering weer eens die diefstal van wit besighede wil bekragtig deur dit daar weg te maak. So neef as een beleid, die sogenaamde regstellende aksie, wat hulle dit nou noem, is iets wat ons nie aanvaar nie. Baie van die groot mense, wit besigheidsmense, het hard gewerk om hulle besighede te versterk, jare ingeploeg en baie gelde ingeploeg om dit op stand te hou en dit vir hulle se kinders as een nalatenis te los. Vandaag sê ons weer een, beleid is soos diegene van neef en ook die politieke uitsprake wat gemaakt word rondom wit gemeenskapsmense van bijvoorbeeld die minister van verdediging, is die type van politieke aanslag op die wit gemeenskap wat ons nie kan aanvaar nie. Daarom, ons is allemaal in een bootjie. Kom ons dan saam, beweeg na LPM, en jylle sal sien dat ons hande en harte oop is om vir u te aanvaar, saam te werk om 'n toekoms wat vir ons regtig waar bedoel was, te bewerkstellig. Ons het ons mense in die streke, in Swakop, in Walvisbaai, in Keetmans, in Kamajap, in Gobabis, en oral in die land, Windhoek en so aan, wat u kan kontak om lidmaatskap te soek. Kom ons staan saam, soos die ou mense gesê het, Eendrag maak mag, dis ons land, dis tyd dat ons terugslaan, en dat ons vir ons kinders 'n beter toekoms kan verseker. Baie dankie.